Goeiedag geliefdes, weer eens 'n tydjie om saam met God in gebed te wees. Hierdie gebedsuur wat so noodsaaklik is. Maar voor ons begin, kom ons open met gebed. Ons dierbare, kosbare, heilige Vader in die hemel, weer eens dankie vir hierdie paar minute wat ons saam met U weer kan die pad stap, om in U woord te kan wees en 'n paar gedagtes mee te kan meedeel. Here, wees met ons en elke woordjie wat gelees word of gespreek word, Here, dat dit van U af sal kom. So bid ons tot ere en verheerliking van U heilige naam, Jesus Christus. Amen. Ons gaan vandag 'n stukkie vat uit Job 11 vers 7. Dit sê soos volg: Kan jy die dieptes van God peil? Of sal jy kan deurdring tot by die volmaaktheid van die Almagtige? Die antwoord is nee. Ons kan God nie met ons eie verstand dit kan doen nie. Hy is te groot, te heilig en te verhewe vir menslike logika. Maar God het homself wel vir ons herkenbaar gemaak deur Jesus Christus. In hom sien ons presies hoe God is. Sy liefde, sy barmhartigheid, sy sagmoedigheid, sy waarheid. Jesus het nie net gepraat oor God se karakter nie. Hy het dit uitgeleef. Wanneer ons na hom kyk, sien ons die beginsels wat die hemel vul. Onselfsugtige liefde, nederigheid, reinheid van hart en 'n lewe wat altyd die ander eerste stel. Dit beteken om God te ken, begin by die eenvoudige keuse om soos Jesus te leef in die alledaagse dinge. Dit word prakties wanneer jy iemand vergewe wat jou seer gemaak het. Jy 'n sagte woord spreek waar 'n harde woord makliker sou wees. Jy help sonder om terug te verwag. Jy het jou tong bewaar wanneer eintlik iets wel terug sê. Jy kies om goed te doen al sien niemand dit nie. Wanneer ons hierdie dinge doen uit liefde vir die Here, word sy karakter in ons gevorm. Dit is hoe 'n mens God leer ken. Nie net deur kopkennis nie, maar deur 'n hart wat verander word terwyl ons Christus volg. God se wet van liefde wys ons hoe om te leef. Die eerste 4 gebooie leer ons om God bo alles lief te hê. Die laaste 6 leer ons om ons medemens lief te hê. Ons gehoorsaamheid daaraan is nie 'n prestasie nie. Dit is 'n bewys dat God se liefde in ons werk. Wanneer die Here se liefde eers in jou hart inkom, kan jy dit nie vir jouself hou nie. Dit dryf jou om lig te bring waar dit donker is en hoop waar mense gebroken is. So word jy 'n medewerker saam met Christus, verbind aan hom deur goue bande van genade. Sy liefde vloei deur jou, eenvoudig, alledaags, prakties. Om God te ken, is om Christus se hart te dra en sy liefde sigbaar te maak in die manier waarop jy leef. Kom ons stap daai pad, broers en susters. Dit sal nie maklik wees nie, maar Jesus Christus aan jou sy sal ons die eindstreep kry. Kom ons maak ons oë toe vir die laaste gebed vir die aand. Ons dierbare, kosbare, Heilige Vader, ek kan U nie op my eie verstaan nie, maar ek wil U ken. Vorm my hart om soos U te wees. Help my om liefde, sagmoedigheid en onselfsugtigheid te leef, veral in die klein alledaagse dinge. Laat U liefde deur my vloei, sodat U kan sien. In Jesus se heilige naam. Amen. Geniet die week verder, broers en susters, tot ons weer mekaar ontmoet. Totsiens.